Hallo en welkom hier by Farm Space. Ons is by Nampo 2024. As jy nog hier was nie, maak seker jy kom hier so uit. Dit is opwindend, die atmosfeer is fantasties. En ons staan nou met Catherine van Commercial Finance. Ons is nie by hulle stalletjie nie, ons is hier so by Agri-Oxy stalletjie, soos jy kan sien. Hulle het drone finansiering wat hulle vir jou kan bied. Dit is baie opwindend, ek dink is iets waarna jy verseker moet luister, maar sy gaan ons nou alles vertel, kom ons hoor wat sê sy. Hallo Catherine, gaan het? Goed met jou. Fantasties man. So, soos wat ek nou gesê het, ons staan hier nou by julle nie, ons staan hier by Agriol. Ja. Hoekom is ons hier so? Ok, so ons het so bietjie langer as 2 maande terug een drone finansieringsproduk gelons. Ons het achtergekom met laas jaar Nampo en die Nampo voorde, was daar een baie groot behoefte in termen van finansiering vir hierdie product. Specifiek vir drones nou? Specifiek vir drones, ja. So ons het een product gaan skryf wat ons bank toegevat het, en so ook het het ons nou toegelaat om die drones dan nou te finansieren. Om die drones te finansieren, so dit is een nieuwe product? Is een nieuwe product, ja. En hoe werk het? Ons staan hier by Agriok, is dit een van jullie cliënten? Hulle is een van ons groot suppliers, Agriok, ja. Agriok, ja. So wat gebeur is, hulle kry die cliënt, hulle stuur die kwotasie naar ons toe, ons stuur die kwotasie bank toe, en ons krijg verskillende finansieringspakkette vir die cliënt waaruit hulle kan kies. Waaruit hulle kan kies, en dit is nou langsuit wat jullie doen, specifiek voor drones. So, dit is een behoefte wat jullie gekry het uit Nampo, by die mense wat jullie kon praat het oor drones. So, die drone self is een baie groot risiko vir party banke. Hulle is nie bereid om 100% risiko te vat op die data nie. Ja. So ons het na hulle toegegaan met die type van een pakket waarop ons dit vir hulle viable maak om sulke type bates te financier. So ons financier enige beweegbare bates, ja. Maar ons het op die stadium een groot behoefte gesien in termen van drone financiering. Van drone financiering. Wat sal ander bates sal doen commercial finance as ons so daar kan? Enige iets van trokke, trailers, trekkers, implemente, enige beweegbare bates. Enige beweegbare bates, ja. Ja, een bate wat geld, wat inkomste genereer. Ja, en jylle doen, die boer kan met jylle kom gesels, jylle kom sê, hier is hoe my opzet werk, en dis wat ek wil doen, en jylle vat om dan sy hand, en jylle gaan som na die bank toe, jylle organiseer alles voor. Weet jy, ek sê net na die dag vir een cliënt, ons specialiseer in hom, as cliënt, ja. Jy krij jou banker, wat kyk na jou rekening, maar ons specialiseer in die cliënt. So ons maak seker die transaksie wat bank toe gestuur word, is 100% reg package, so dat daar nie enige verskoning sê, enig iemand is. Een minder kans gee om nee te sê, ja. Ok, dit is een minder kans gee om nee te sê, ja. Snaks jy het so sê. So ons staan hier so, langs een groot drone, is daar, jylle financier enige size drone, vir enige operasie, dit is? Ja, so ons doen die laser drones ook, in die minderheid, soos ek sê, daar is baie groot behoefte vir hierdie type drones, ja, DJI, die so. Wat commercieel spuit boere, ons doen die laser drones ook. Ja. Die laser drones ook, en daar sê, dit is nie noodwendig, jylle doen vir die boer wat homself wil gebruik, maar jylle doen ook vir besighede wat die drone nodig het om sy besigheid te draai. Ja, soos baie mense weet, as jy drone koop en jy spuit om op jou eie plaas, het jy seker insensies nie nodig nie. So dit kan ons doen, daar is een lijn van fonds wat dit sal doen, maar ons doen die commerciële boere ook wat commercieel spuit, financieel. Maar jylle focus is meer op die commercieel, die groter ou, of nie rarig? Weet jy wat? Dit maak ek jylle ja saak. En nee, ja, ons financier enige ou wat goed is vir die geld. Wat goed is vir die geld. Jylle wil net, jylle wil saam met die mense werk en hulle help. Ja, so weet jy, ons het die verantwoordelikheid om te beweeg, want die wereld beweeg. En ons voel, ons moet uit in hierdie. Ja, jylle moet help. Ons is baie belangrik om te groei saam met die boer. Ok, saam met die boer. En ek meen, soos wat jy sê, om te groei, die technologie gaan vooruit. Drones is, dit is nie een nieuwe ding nie, maar dit is een vinnige groeiende industrie. Ja. En commercial finance is op die voorpunt van die spesie, so om hulle te help en om hulle... At the forefront of finance. Forefront of finance, daar sal sien logo's om fantastisch. Catherine, ek sê vir jou, baie dank vir jou tyd. Dis dus opwindend dat julle die boer so hand so vat en op die voorpunt is, soos wat jy sê, drones is een nieuwe ding en het is dus goed dat julle die gat gesien het, geluister het na wat die boere sê en hulle help. Ja, dankie. Sê vir jou sterkie vir die rest van Nampo. Dankie. Daar sê daar het julle, dit was Catherine van Commercial Finance, soos wat ons nou sê, ons het nog gestaan hier in die Sandamsaal by Agriok, maar dis nie waar hulle is nie, hulle is in die Nampo-saal, in die syderkant van die Nampo-saal. Kom praat met hulle, kom hoor wat hulle vir jou kan doen, soos wat jy nou gehoor het. Hulle het geluister na die boer en een oplossing gebring na die boer toe. Daar is daar ander oplossings en ander probleme wat hulle ook mee kan help. Julle moet dit met hulle kom praat. Dis Farm Space van Nampo 2024, tot volgende keer.